Dinge, ek het nie Videntia, Vendetta. Wat noem mens sy woord teen jou nie? Dementia. Ek het nie niks teen jou nie. Weet jy wat? Regtig. O, ek het niks Vendetta, teen jou. o. Ja. En die ding is, ek is my eie mens. Ek ry nou vanmiddag. Ek klim 12 uur op. Ek wag eers om te hoor wat hy sê. Ek klim 12 uur nou op hierso by Shelly Beach. Ek gaan nou na 6 uur klim ek op die bus na Bloemfontein toe as 'n gastehuisbestuurder. Oh, wow, congrats op die job. Ja. So ek gaan daar bly en ek is baie baie bly. Dit was 'n rowwe tyd vir my. My hare is te mekaar, want ek moes alles doen. Was 'n baie baie rowwe tyd. So Christian, kyk vir my. Ek wil vir jou om verskoning vra. Uit my hartjie uit. En ek dink jy behoort te weet. Ek is jammer. Ek kan vir almal sê ek is jammer, maar vir jou eerste wil ek sê ek is baie baie jammer. Ek het nie altyd geweet wat ek doen nie, waarvan ek praat nie. Ek het baie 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 'n mens sê jy hoef dit nie verskoning te maak nie, maar ek dink jy weet. En ek glo ek gaan 'n man ontmoet daar. Dis nou tyd vir my om 'n man te ontmoet. Ek hoop so. Dit sal goed wees. So gaan Tannie nou van TikTok af? Nee. O, Gaan jy my glad nie. Ek kan Ek vir sal jou nie, weet verskoning. Baie dankie, hoor. Ek hoop dit hou Precies, weet jy langer hoekom? as laas. Ag, weet jy wat, Christian? Weet jy, ek was baie alleen gewees en you name it all. But you know what? God's been always good to me. Jy weet dit. Hy het my altyd opgetel. Jy weet waar ek was. Jy het gesien. Ek bedoel, ek het nog opgestaan, nog TikTok toe gekom. Ek gaan net, as ek die gastehuis bestuur, gaan ek gaan my woord, die woord van die Here bring. Ek gaan die oggende inkom vroeg en that's it. Miskien laat in die aande. Maar ek is nie meer daar. Weet jy wat? My hart, dis nie wat die Here van my vra om mense te probeer uithaal en sleg te maak nie. So van my kant af wil ek jou vra, ek is jammer. Ek is jammer. Ek aanvaar dit ten volle. Baie dankie, hoor. Tannie gaan Bloemfontein toe. Dis darem halfpad Kaap toe. Ek was 5, ek sal eendag vir jou kom kuier as ek mag. Ek gaan weer eendag net so kom hallo sê op my pad na my ander broers toe en ek gaan iemand daar besoek wat 'n kind van God is. Hy bring preke. Dis hoekom ek Kaap toe wil Almal is gaan. mos maar kinders van God, is dit nie? Ek gaan jou nie op daai antwoord nie. Kom ek sê vir jou een ding. Ek wil jou net een, mag ek? Mag ek met respek vir jou dit sê? Ja. Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan glad nie oor jou nie. Weet jy wat? If somebody hate me and they say they got the Holy Spirit in them, but they hate me, they've got no the Spirit of God. Maar wie hate vir Tannie? Nee, niemand nie. Ek Ek glo. Jy weet. Ek glo. You can only hate somebody if they play any role in your life. Jy kan nie, as jy iemand nie ken nie, hoe kan jy die persoon haat? Jy ken nie hulle wese nie. Waar. Ek's waar. Dis waar. Ag, weet jy wat? Weet jy wat, my hart? Kom ek vertel jou. My hart het 'n roering in my hart as ek vir jou bid en as ek aan jou dink, as ek, Here, seën hom, raak hom aan, Here. Beskerm hom. En jy sal miskien dink anderste, maar dit is my hartjie. En ons is geseën. Ek is geseën. Ek en my mense, ons gaan nou Jy is baie geseën. Ons gaan nou Jy is baie geseën. Ons gee vir 7 dae, vir 7 dae gee ons vir 'n persoon R1000 op TikTok. Ek Jy betaal is vir R1000. geseën. Wil jy nie vir my R1000 gee nie, want ek gaan Dit is Bloemfontein mense toe. in need wat nie werk het nie. Tannie het mos nou werk, so dit kan hy mos nou nie meer. Ek het nog nie 'n salaris gekry. Dis 'n joke daardie, hoor. Dis 'n Wil ek joke. Tannie, Nee, wil al wat Tannie ek darm vanoggend al 'n paar rande ingekry? Ja, ek het geldjies ingekry. Ek het genoeg, meer as genoeg. Mooi. Ek moet vir jou sê, ek het 506 mense omtrent so by 4 uur op die live gehad, maar jy weet, meestal van hulle is haters in elk geval. Ja. My eie mense is omtrent 200. Jy weet, Christian, as jy my hart ken, nê, dan is nie daar om enige iemand uit te wis nie of uit te vertel nie. Ek was in verkeerde, heeltemal verkeerde state of mind. Regtig, jy weet dit. Heeltemal verkeerde state of mind. MVP's Lady Maar Bug, ek het dankie Suiker, Nicole, dankie julle. Ek het vir jou en ek is bly die mense seën jou. Ek regtig, weet jy wat? Ek is uit my hart uit is ek bly en ek hoop met die future gaan dit vreeslik goed gaan met jou. Weet tannie Caroline, en mag ek eerlik iets sê? Met respek gesê. Ek dink nie tannie is 'n slegte persoon nie. Maar ek dink dat met die regte behandeling en die regte raad en advies, because those emotional flips, that shows something in psychology. En dit is belangrik en as mens dit uitsorteer. Ek self was daar en then I was diagnosed with ADHD en toe ek op die pille gaan as Kan ek vir jou ietsie sê? Ja, sê vir my, Kan ek ons praat ons nou Ek los. is nog geen ek het nog nie eens met my seun gepraat nie. Jy weet van wie ek praat. Ek is nie meer op pille nie. Maar tannie Ek het het voorspel dat hy uitkom en hy het so, tannie het 'n gift, obviously. Toe ek daai pille gevat het, het ek elke muur vasgeslaan. Ek het elke ding vasgeslaan. Ek sê, Hy het ook Here, die mure help mos my. geslaan. En toe sê ek oor al daai pille, ek gebruik geen pil om my te laat funksioneer. God het my verstand gegee en as ek geld het, as ek werk, gaan ek na professionele mense toe, nie na government hospitaal, maar professionele mense toe, omdat hulle van die regte medikasie kan gee. Stem jy saam? Nee, natuurlik, maar as daar bipolêre disorder is of daar is skizofrenie of so iets, dan moet mens dit behandel kry. Ek is nie skizofrenie, my darling. Ek is dit glad nie. Ek het baie deur gegaan. Ek dink elkeen van ons, ek dink nie jy sal in my pad wou geloop het nie, in my skoene geloop het nie. En ek sal nie in jou skoentjies wil geloop het nie. Glad nie. Want ek Hoekom is dink nie my ek sal dit skoentjies kon nou maak klein? het nie. Ek dink nie ek sou dit kon maak het nie. Ek sou nie. Ek dra skoen 4. Weet jy dit? Ek dra skoen 10. Ja. Maar ek is bly jy het dit aanvaar. En ek wil nie vir jou kwaad. Ek wil nie dinge sê nie, Christian. Weet jy wat? Ek wil dit nie doen nie. Ek wil graag vorentoe gaan. En dinge was, dis moeilik. En ek is bly ek het geld kon kry om my bus te betaal, my hiernatoe, na Soontoe, van Soontoe na Bloemfontein toe. Dan gaan ek môre sien ek die daai waar ek gaan werk. Wel, sover is dit myne. Hulle sê, Caroline, I thought you here. I said, I'm on my way. Want ek ken 'n gastehuis, ek het dit baie jare bestuur. Hospitality is ek maar tops met dit. En ek dink dit sal my net goed doen en ek hoop vir God se genade om my deur te dra. As dit nie is nie, dan ek moet vir myself werk, Christian. Ek moet geld maak. Ek kan nie op die, ek kan nie hier sit en bedel vir geld nie. Verstaan jy? Nee, emotionally Ek moet it's my geld draining. maak. Maar kom ek vra gou so. Dankie julle. Ek het 'n vers waarby ek lewe. Lisa. Ek het 'n vers waarby ek lewe. En Johannes 15 vers 5. Ek is die ware wingerdstok, julle die lote, wie in my bly en ek in hom, sal ware vrug dra. Onthou dit. En dan dink ek moet tannie gaan, as tannie nou daar Maar aankom. wat sê dit? Wat sê Jy moet dit? in Ek kan God dit vir bly. jou openbaar. Jy moet in God bly, maar hoorie, ek dink, as tannie daar kom, vat weer die boek van Job en gaan Ek ken lees hoe Job. Job op die as so gesit het. Daai het na my toe gekom toe ek in die tronk was vir 12 dae. Toe ek aankom en iemand bring 'n Bybel na my toe en sê, "I want you to read this." Toe sit Job, van hoe Job op die ashoop gesit het en hoe die Here vir hom 100-foud teruggegee het wat hy verloor het. 100-foud teruggegee wat hy verloor het. Maar het jy geweet that what Job fear came upon him? God sal nooit, as jy nie 'n deur oop het in jou lewe nie. But Job said, "That what I fear came upon me." But yet, because Job did not open his mouth to sin, and God blessed him and abundantly. That is the trick. He did not curse en vervloek mense nie. Sy vriende het hom uitgehaal. En nogtans is hy geseën. Nogtans is hy geseën. En ek is baie geseën. Weet jy hoekom is ek geseën? Met my gesondheid. Ek is amper 62 jaar oud, maar ek het geen siekte in hierdie hele liggaam van my nie. Ek wil net gou hierso dankie sê, MVP's Liesel, wow, Suiker Tannie, dankie so baie, Lientjie. Julle het almal match power ups gekry. Hou dit vir Vrydag aand. Ons het 'n best out of 3 teen Petra. Tannie Caroline, kan ek gou vir Tannie eerlikwaar sê, afgesien van wat die mense wil hê ek moet sê of wat mense wil hoor? Ek het aan die begin, toe ek vir Tannie die eerste keer sien en teekom hier op TikTok, toe het ek gekyk en ek het gesien daar's goedjies wat baie keer gesê word uit kwaadheid, uit addiction, want daar was 'n drankprobleem, glo ek, en 'n dobbelprobleempie. Maar ek het na Tannie gekyk en ek het vir myself gesê, "Christian, wat as hierdie jou ma was oor 'n paar jaar, wat haar man verloor het, wat omtrent alles in haar lewe verloor het, wat daar gesit het, wat niks gehad het nie en dalk was die drank die enigste toevlug?" And that's why I had such compassion for you until you told me I've got the mark of the beast. Maar op die ou einde van die dag is dit hoe ek na jou gekyk het. Haar kinders wil niks met haar te doen hê nie. Sy sit daar, sak en as. Dit is wat ek gesien het. So op die ou einde van die dag, of tannie nou die Bybel gebruik of whatever, want mense sê sy gebruik dit. Nee. Ek het na dit gekyk en ek het gesien, wat as hierdie my ma was, wat dalk nie iemand, sy het nou iemand in haar lewe, God dank, ek is baie gelukkig daaroor. Maar wat as hierdie my ma was, wat dalk alles verloor het, wat niks oorgehad het nie? That's how I saw you. To be honest with you. Okay. So, ek is bly tannie het te werk en ek is bly tannie het 'n nuwe begin en ek hoop dat dit gaan goed wees en geseënd wees. En ek dink dan maak deure vir ons oop op enige ouderdom. Ja. Die lewe druk my soms om seker goed te doen en te sê, om te stand by board, en veral hier op TikTok, dit raak baie toksiek. En ek weet dit. So Jy weet, Christian, ek is jammer oor alles. En weet jy, ek gaan nou van weg van al my kinders af. Ek het nie eens vir Johnny gesê dat ek gaan nie. Hy is te besig. Hy is te besig met sy eie dinge. So ek gaan. En mag God my kom haal die dag as ek reg is. Ek wil gaan werk sodat ek my eie geldjies kan verdien. Ek wil gaan werk sodat ek vir myself kan sorg en 'n plekkie weer kan kry en aan kan gaan met my lewe. En ek het baie mistakes gemaak. Jy weet dit, Christian. Ek het baie mistakes gemaak. En ja, ek weet ek huil. Maak nie saak wat die mense van my dink of sê nie. Ek was verkeerd teenoor Christian. Ek moes hom nie dit genoem het nie. Wie gee my die reg? En ek gee nie om wat julle van my sê nie. Dis oké. Dis oké, mense. Dis water van die een se rug. It creates good content on TikTok. Die mense het lekker gelag. Vir daai storie, maar ek hou nie boek van die kwaad nie. Ek doen regtig nie. As iemand nou na my toe kom, my grootste hater, en wil apologize en wil regmaak, whoever it is. Jy weet, Christian, ek het 'n drankie ingehad. Nou hoekom sal die Here daardeur praat? Ja, die Here praat nie deur drank nie. Nee, hy doen nie. Dankie, Santa, maar ek kry nie, dis oukei. Weet jy wat ek sê vir die Here? Dankie Here, mense het my geld. Maar weet jy wat, my hart is bitterlik seer omdat ek alles so op TikTok gedoen het en so probeer opstaan het en so probeer net om van 'n lewe vir myself te maak. Ek het nie 'n man gevat om te sê, "Kom Carolina, ek sal na jou kyk." Nee, ek het dit nie gedoen nie. Ek vat nie 'n man nou nie en ek vat nie 'n man net nou nie. Ek doen dit nie. Ek sê nie vir ek gaan nou 'n boyfriend soek en dan los ek hom oor 10 jaar. Nee, dis nie hoe dinge werk met my nie. Ek is al jare alleen. Het Tanya al boyfriends gehad? Nee, ek het vriend gehad, maar ek het nie 'n kerel gehad wat ek sê ek gaan nou trou met hulle nie. Hulle het al probeer hoeveel maal mense sê so baie dinge, hoeveel maal daar, nee.